Een ding van Melinda wat ek nog altyd bitter baie van haar wat my gemaak het om verlief te wees op haar is 'n baie mooi persoonlikheid. Die klein grappietjies wat ons het. En ja, dit is die een ding wat my regtig baie van laat hou, dat sy seker grappietjies kan maak en dat ons baie lekker kan saam lag. En dat sy my beste vriendin is. Verseker, dis die een ding. Wat jy kan sien. My beste vriendin wat ek kan sien. Ja. Kom dan in my oewe toe. Nee, dit was baie lekker geweest. Baie sagies geweest, daai lippies van haar. Ons sal nou nog baie keer. Baie keer, dan sal sy vir my sê, soos onthou jy dan? Onthou jy die eerste keer? Waar was dit? By sy huis geweest. Maar I think nie dit was beplan om die eerste toe nou te gewees het, maar it just kind of happened. Dit was so lekker geweest. Baie baie lekker. Ons sal nou nog rarig, want sal ons cinema sit op die bank. Ons sal kom sê, dat sal ons weer kan op... Dat sal ons weer die hele story indink en dan voel het elke keer sy eerste sin. Maar elke keer is die eerste sin die dom, ek weet nie, dit is anders.